Hallo maatjies. Juffrou gaan vandag vir julle wys hoe om 'n randpatroon te pak. Wat jy nodig het is 'n bladsy en blokkies of doppies of enigiets wat jy kan gebruik om te pak op die randjie wat in jou huis is. Nou maatjies, ons gaan ons blokkies net op die randjie van ons prentjie plak. Ons gaan dit nie in die middel pak nie. Nee, ons wil 'n randpatroon maak. So ons sit ons blokkies op die randjie. En dan vat jy jou blokkie een vir een en jy pak hom die hele randjie vol. Dan maatjies, as ek by die einde kom, dan gaan ek af met my randjie. En ek pak my blokkies in die randjie. Nou skuif ek bietjie op en ek is onder. En dan is ek amper klaar. Ek moet nog twee blokkies op die ander kant sit. Maatjies, ek het 'n randpatroon gepak. Ek het die blokkies net op die rand van my bladsy geplak. Nie in die middel nie, op die randjie. Ek hoop julle gaan by die huis ook oefen om 'n randpatroon te pak. Juffrou Brandon sien julle weer. Tata. Maats, dankie dat julle na my video gekyk het. Onthou om op die thumbs up knoppie te druk. En as jy nog nie subscribe het nie, doen dit sommer nou. Jy kan ook op die klokkie druk om kennisgewings van nuwe video's te kry. Los gerus kommentaar. Dit sal lekker wees om van julle te hoor.